Is ons reg hiervoor? Baie dankie. Geliefdes in die Here Jesus Christus, baie welkom aan een en elkeen van u en ook vir julle wat vanoggend ons ingeskakel is. Genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van u, van God ons Vader en van die Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom ons sluit net die oë saam. Here, tot u rig ek by vandag. My God, op u alleen vertrou ek. Laat my vertroue tog nie te vergeefs wees nie. Maak my u wil bekend, Here. Leer my u paaie. Laat u waarheid my lei en my onderrigte my daarin. Want u is my God, my redder. U is 'n God van reg en geregtigheid wat die waarheid liefhet. U is ons raadgewer. Daarom, Here, stel ek elke dag my verwagtinge in u. Ek sal niks vrees nie, want u is die almagtige, die alwyse God van gister, vandag en môre, tot in alle ewigheid. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Jy weet, geliefdes, baie keer is dit nodig dat 'n mens so in die verlede 'n bietjie moet gaan ronddelf. En vanoggend wil ek ook daarmee begin deur so 'n stukkie te verwys hierso na die Ou Testament se kant toe. Ons lees in die Bybel dat God vir hom 'n volk uitverkies het. Hoe dat hy hierdie volk uit die slawerny van Egipte verlos het. Hulle sou sy volk wees en hy het beloof en onderneem om hulle God te wees. Maar as gevolg van hulle ongehoorsaamheid moes hulle vir 40 jaar in die woestyn swerf as gevolg van hulle optredes, hulle rug wat hulle op God gedraai het. En in hierdie proses het God nogtans vir hulle versorg en bewaar. En hy het in hierdie proses baie wonderwerke gedoen, wat hulle elke slag kon ervaar het. Dinge wat andersins nooit kon gebeur het nie. En dan wanneer ons na hierdie dinge luister, en ons kyk na hierdie volk van Israel, wat God in hulle midde gehad het, dan wonder mens vandag, maar hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat hierdie mense wat alles gehad het, God in hulle midde gehad het, met al die wonderwerke, hoe is dit moontlik dat hulle nog steeds hulle rug op God kon gedraai het? Maar geliefdes, dan hoef ons nie vandag verder te wonder nie. Dan dring hierdie werklikheid van 'n sondige wêreld selfs vandag nog deur na elkeen van ons toe. En beleef en ervaar ons vandag nog steeds die gevolge van ongehoorsaamheid. Jy weet, daar is vandag 'n aanslag teen die Christendom. Hoeveel kerke het ons van gehoor is afgebrand en gelowiges word op die wreedste maniere vervolg en onderdruk. In ons eie land het hoeveel kerke in die laaste paar jaar gesluit. En er sal baie gemeentes wat sukkel om kop bo water te hou. Die evangelie word verdraai en dwaalleraars tree al hoe sterker op die voorgrond. Paulus kom sê vandag vir die gemeente, daar in Galasiërs 1 vers 7, daar is geen ander evangelie nie. Tog is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai. En dit is hulle wat vir julle in die verwarring bring. Daarom kom waarsku hy ons ook, daar in vers 9. As iemand aan julle 'n evangelie verkondig, wat in stryd is met die evangelie wat julle ontvang het, die vloek van God sal hom tref. Besef ons hier, broers en susters, hoe belangrik is die woord van God. Dat ons dit nie maklik kan versmaai of oor die hoof kan sien en ligtelik kan opneem nie. As God se woord werklik in ons harte lewe, dan wil ons nie betrokke raak by hierdie wêreldse dinge wat al soveel lewens vandag vernietig het nie. Van mense wat kom tot op 'n punt wat voel hulle kan nie meer nie, wat gryp na strooihalms in hierdie wêreld, wat gaan na verdowingsmiddels toe, na drank toe, al hierdie ander tipe goeders. Dan sien ons dit in die lewe rondom ons en dan sien dit raak net al hoe erger. As u nou mooi geluister het na wat ek sover gesê het hier in die ingeleidende gedeelte, dan kan u verstaan vanoggend hoekom my tema van vanoggend is fokus op die waarheid en ontbloot die leuen. Ons skriflesing gaan ons kry in die verband uit die woord van God. En dit kom vanoggend uit Johannes 3 vanaf vers 1. Daar was 'n man met die naam van Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort.
en was 'n lid van die Joodse Raad. Een nag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is, wat van God afgekom het. Want niemand kan die wonderwerke en tekens doen wat u doen nie, as God nie by hom is nie. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus vra toe vir hom, hoe is dit moontlik dat 'n mens weer gebore kan word, as hy dan 'n ou man is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie. Maar Jesus antwoord hom, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is mens, maar wat uit die gees gebore is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, jy moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is. Nikodemus vra toe vir hom, maar Here, hoe is dit moontlik? En Jesus antwoord vir hom, jy is die bekende leermeester van Israel, en jy verstaan dit nie? Dit verseker ek jou, ons praat oor wat ons weet, en ons getuig oor wat ons nie gesien het nie, en tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse dinge vertel? Niemand op aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, naamlik die Seun van die mens. Moses het die slang in die woestyn hoog op 'n paal gesit, so moet die Seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste Seun gestuur het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy Seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hy nie in die enigste Seun van God geglo het nie. Tot sover. Jy weet, geliefdes, dat mense het vandag uiteenlopende idees en standpunte oor hoe jy eintlik in hierdie die mekaar wêreld behoort te lewe. Party is baie versigtig en hulle hou van 'n ordelike samelewing. Hulle hou daarvan om te weet wat is reg en verkeerd en hulle probeer om streng in hierdie riglyne wat gegee word vir hulle om daarvolgens op te tree. Ander is weer roekeloos. Hulle wil maak net soos wat hulle wil. Ons vind dat mense so ver as moontlik probeer om te beplan en voorsiening te maak vir toekomstige gebeure. Terwyl ander weer sal sê, vergeet van môre, moenie worry oor die dag van môre nie. Kom, eet en drink en wees vrolik, want ons kan doen wat ons wil, wanneer ons wil. Sommige van hulle is blootkansvatters en hulle sal enige risiko loop, sonder om aan die gevolge daarvan te dink. Daarom vind ons vandag in die wêreld dat korrupsie en bedrog 'n algemene verskynsel geword het in al die vlakke van die samelewing. Dit maak nie meer saak wat die waarheid is nie, dit word verdraai. Leuns word dikwels so verdoesel dat dit na die waarheid lyk en mense selfs hulle eie leuns begin glo. Ek hoop dit sal vir u duideliker word, dat ons praat oor die verskil tussen die waarheid en die leuen. Het ek so 'n bietjie gaan kers opsteek by iemand wat vir my die staaltjie vertel het van wat in die natuur gebeur. En ons kan so baie in die natuur leer, want ons sien ook dat Jesus toe hy op aarde was, so baie keer gelykenisse gebruik het. Dinge wat vir mense bekend was, het hy gebruik as aanknopingspunt om sy boodskap oor te dra. En nou wil ek vanoggend ook aansluit by wat ek sover gesê het, aan die hand van daai staaltjie wat ek gehoor het. En hierdie staaltjie gaan oor 'n bok, wat baie graag eerder 'n leeu wou gewees het. Hy was nie gelukkig met die feit dat hy 'n bok was nie. Hy het gedink dat dit wonderlik moet wees om so groot en sterk soos 'n leeu te wees. 'n Leeu is mos baie mooier en dapperder as 'n bok. Die leeu word dan selfs die koning van die diere genoem. Toe besluit hierdie bok, ek gaan alles probeer om soos 'n leeu te word.
Ek gaan myself in 'n leeu verander. Hy gaan kruip toe weg daar in die bos, waar hy die leeu's kon dophou en kyk wat hulle doen. En die eerste ding wat hy gesien het, is dat die leeu's baie vleis eet. Hy trek toe sy mond daarvoor op, want 'n bok kan mos nie vleis eet nie. Maar hy gaan probeer, want hy wil mos 'n leeu wees. Hy gaan te oefen elke dag, daar in die veld, stukkies vleis op te tel en begin eet. En uiteindelik kry hy dit toe reg. Van toe af eet hy nie meer gras nie, maar eet hy net vleis. Hy gaan toe weer terug daar waar die leeu's is, en hy gaan luister dan na hulle, en hy hoor hoe hulle brul, hoe hulle met mekaar gesels, hoe hierdie geweldige brul van die leeu kilometers ver gehoor kan word, hoe die diere van die veld in vrees tot stilstand gedwing word. Hy gaan toe verder ook, en hy dink, maar dan moet hy dit ook gaan oefen. En hy gaan vir geruime tyd daar in die bosse, en hy begin om te bulk en te brul en te kere te gaan naar die ander, en begin om naaste by klink soos wat 'n leeu is wat brul. Weer gaan hy en hy gaan loer die leeu's af, en hy sien dat hulle die ander diere bekruip en vang. Na oefen, nou gaan hy terug bos toe, en hy gaan oefen hierdie selfde ding oor en oor, totdat hy dit reg kry. Nou is hy baie trots op homself, en luister 'n bietjie wat sê hy. Kyk, wat het ek reg gekry? Ek eet vleis, soos 'n leeu, ek brul soos 'n leeu, ek kan ander diere vang en bekruip soos 'n leeu. En hy kom toe die volgende gevolgtrekking. Dan is ek mos nou 'n leeu. Hy skraap toe al sy moed bymekaar, en hy stap na die trop leeu's toe, en hy sê vir hulle, kyk, ek is 'n leeu. Ek gaan van nou af saam met julle bly. Ons hoef nie te dink wat van hy arme bok geword het nie. Hy lewe nie meer nie. Want jy sien, die bok was so dom, om te dink dat as hy die leeu's kan naboots, dan is hy mos ook 'n leeu. Ons weet natuurlik, dit werk nie so nie. Want om 'n leeu te wees, moet jy gebore wees as 'n leeu. Dan wil jy vir my vanoggend vra, dat jy 'n lang storie hier moet ons vertel. Maar wat het dit te doen met my as Christen? Party mense maak nou nog dieselfde foute as hierdie arme bok. Daar's baie mense vandag wat sê, man, ek is 'n kind van die Here. Kyk wat doen ek alles, ek is 'n goeie mens. Ek wil graag 'n Christen wees. Ek wil graag eendag saam met Jesus in die koninkryk wees. Maar weet jy, die hartseer hiervan is, dat hulle probeer om hulle self te verander, deur 'n paar uiterlike dinge te doen, om net so 'n paar aanpassings in sy lewe te maak. Dan is jy mos 'n Christen, of so glo hulle. Daar is selfs kerke vandag, wat gelykvormig aan die wêreld geword het. Van buite af lyk dit soos 'n kerk, maar binne-in is hulle wêrelds geword. Die woord van God word verdraai, om aan te pas by hulle eie lewenswyses, en om hulle lewenswyses en hulle sienings goed te praat. As jy egter werklik 'n Christen wil wees, moet jy van binne af nuut gemaak word, sê die Here vir ons in hierdie geleesde gedeelte. Dan sal jy nie langer kan stil bly nie, oor dinge wat verkeerd loop rondom jou nie. Dan wil jy nie langer in die geselskap wees, van waar slegte dinge, kriektaal, vuil taal, grappe, oormatige drankgebruik, en al hierdie lelike dinge aan die orde van die dag is nie. In Johannes 3 kry ons 'n belangrike gesprek tussen Jesus en Nikodemus. En nou kom ons so 'n bietjie terug na die woord toe. Ons lees dat Nikodemus was nie sommer net so 'n mannetjie gewees nie. Hy was 'n belangrike en geleerde man, wat in die nag na Jesus toe gekom het. Hy spreek Jesus aan as rabbi, leenmeester. En hy sê dat hulle, wat die raadslede is, weet wie hy is. Hulle weet wie Jesus is. Maar hulle wou hom nie herken nie. Hulle wou hom nie herken nie, want hulle was bang gewees, wat gaan die volk van hulle sê? Hulle wat deur die jare al getrou hierdie wetsvoorskrifte nagekom het. Vandag is daar nog steeds diegene, wat dink dat hulle is goed genoeg, om die ewige lewe te kan bekom, deur dit wat hulle doen, dat hulle dit dan kan verdien. Dat die sonde wat hulle is, wat daar is nie so erg nie, want almal doen dit mos vandag. Maar nou kom Jesus en hy vertel vir hierdie goeie geleerde Jood, dat hy nie in die koninkryk van God kan ingaan, as hy nie eers opnuut gebore is nie. Dit moes vir hierdie raadslid vir Nikodemus 'n geweldige skok gewees het. Want hoe is dit moontlik? Hy het dan van kleins af groot geword in 'n Christenhuis. Hy het dan van kleins af opleiding ontvang.
Hy is vandag 'n belangrike man in die raad by tussen die Fariseërs. Hoe kan dit moontlik wees dat dat ek kan sê, maar jy sal nie in die koninkryk van God ingaan nie? Maar volgens Jesus moet 'n mens, al dink jy ook jy's 'n goeie mens, eers nuut gemaak word, as het ware oorgemaak word, alvorens jy die koninkryk van die hemel kan ingaan. En die woord van die Here sê vir ons, almal van ons is gebore en ontvang in sonde. So as niemand vandag wat kan sê, ek het nie sonde nie. Almal van ons struikel nog steeds vandag van tyd tot tyd. Kom ons lees weer 'n bietjie Johannes 3 vers 3. Dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Hierdeur kom sê Jesus dat die mens eers radikaal verander moet word. Hierdie verandering, wedergeboorte of nuutmaking, is slegs die werk van die Heilige Gees. Dis nie iets wat jy as mens uit jou eie krag of kennis kan regkry nie, of wat iemand anders vir jou kan doen nie. Dis nie net iets wat van buite af aangeplak kan word, of voorgegee kan word nie. Die uitdrukking water en gees in Johannes 3 vers 5 verwys na die reinigende werking van 'n nuwe geboorte. God het alreeds in die Ou Testament, in Esegiel 36, het hy dit in die vooruitsigte gestel toe hy gesê het, ek sal reinigingswater oor julle uitgooi, sodat julle kan rein word. Ek sal julle reinig van al julle onreinheid, van al julle sonde, julle afgoderry, die dinge wat julle van my af weggetrek het. Ek sal vir julle 'n nuwe hart gee, 'n nuwe gees gee. Ek sal die kliphart uit julle liggaam uithaal en vir julle 'n hart van vlees gee. Ek sal my gees in julle gee, en ek sal maak dat julle volgens my voorskrifte lewe en my bepalings gehoorsaam. God het reeds in die Ou Testament dit onderneem om al hierdie dinge te doen vir elke mens op aarde, wat Jesus as verlosser en saligmaker aangevaar het. Hierdie versie wat ons nou net gelees het, sê dus vir ons, dat as God jou verander, kry jy 'n nuwe hart. Jy wil graag doen wat God in sy woord vir ons leer en wat in sy voorskrifte vir ons staan. Jou hele ingesteldheid sal verander en jy sal totaal toegewyd aan God wil leef. Jy voel nou skuldig oor dinge wat jy nie van te verlede nie geplaat nie. Want almal doen dit mos, dis mos 'n algemene verskynsel. Maar nou kom jy agter met die gees wat in jou hart werk, wat God in jou hart kom plaas het jy 'n nuwe ingesteldheid. Ek wil nie meer hierdie dinge doen nie, ek wil nie meer daarvan deel wees nie. In Johannes 3 vers 9 vra Nikodemus vir Jesus dan nou, hoe is dit moontlik om weergebore te word? En in vers 14 verduidelik Jesus vir wat God se plan is, op watter wyse hy tot ons redding kan kom. Want hy het dit reeds bewys daar in die woestyn, toe hy die koperslang op 'n paal laat sit het deur Moses, toe die Israeliete weens hulle ongehoorsaamheid gepik was en hulle op sterwe gelê het. Op hierdie wyse moes hulle net na die slang kyk om gesond te word. En op hierdie wyse het God aan hulle genadig betoon en hulle genees. As sondaars moet ek en jy vandag, is ons eintlik ook sterwend. En ons sou almal verlore gewees het. Maar God kom benadig ons deur Jesus Christus, sy eniggebore seun. Deur net na die slang destyds hoog op die paal geplaas is, het mense tot redding gekom. Net so sou Jesus hoog op die kruis vasgespijker word en sterf, sodat sondaars verlos kan word. So moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Nikodemus het dit moeilik gevind om dit te begryp, maar hy moes besef dat elkeen eers nuut gemaak en verander moes word. Want slegs dan kry jy deel aan die koninkryk van God. Jy ervaar die wedergeboorte en ontvang die ewige lewe deur die verlossingswerk van Jesus aan die kruis. Ons ontvang dit deur ons geloof in hom, deur Jesus te aanvaar as verlosser en saligmaker. Ons lees in Johannes 1 vers 12 tot 13, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Kom plaas jou hoop
en jou vertroue ten volle op Jesus vandag. Hy alleen is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader toe deur hom nie. Maak nie saak wat hierdie wêreld vir ons vandag wil kom vertel nie, van dat alle paaie lei na Rome toe, en daarom is God 'n God van liefde, hy sal nie die sonde straf nie. Dis van al die leuns en die dwaallerings wat in hierdie wêreld vandag verkondig word, waarvoor ek en jy versigtig moet wees, en ons hou ons vertroue stel ons in Jesus Christus. Johannes 3 vers 16 kom vat dit eintlik vir ons alles so mooi saam. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Geliefdes, dit gaan dus nie oor wat ek en jy nog moet doen om die ewige lewe te kan kry nie, maar dit gaan oor wat Jesus Christus reeds vir ons gedoen het. 'n Christen kan dus nooit beweer dat hy die ewige lewe het omdat hy goed doen nie, omdat hy dit kan verdien nie. Nee, 'n ware Christen weet verseker, ek is gered, want Jesus het klaar vir my sonde betaal. Hy het reeds alles gedoen, ek is skoon gewas deur sy bloed. Dan sal jy bly en dankbaar wees, dat jy nou die sonde sal vermy en sal wegbly van al hierdie slegte dinge af. Sal jy nie meer betrokke wees in hierdie kindergeselsies, in krietaal en vriende wat op verskillende maniere te kere gaan en jou net na onder toe wil saamtrek nie. Hierdie nuwe lewe saam met Jesus is die begin van 'n nuwe lewe saam met hom. Net soos 'n babietjie van kleins af nog baie moet groei en die liggaamlike voedsel moet kry om groot te word, so moet 'n kind van God ook geestelik groei en moet jy sterk staan in jou geloof. Want daar sal steeds versoekinge oor jou pad kom. En as jy weer sou struikel, onthou net, ons is deel van 'n gebroke wêreld, maar Jesus het deur sy genade vir jou reeds vergewe. Dit laat 'n mens dink aan Jesus se bekende belofte daar in Matteus 28. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volëinding van die wêreld. Hy sal ons nooit alleen laat nie. Ons het net besef dat ons is net instrumente in die hande van die Here. Die Here vra nie wie jy is of wat jou omstandighede is nie. Hy vra vandag net vir jou, is jy beskikbaar? Wat vir mense onmoontlik is, onthou, kan God moontlik maak. In wie se hande is jy vandag? Is jy bereid om jou volle wese, alles wat jy is, in God se hande te plaas? Want ek lees hierso van 'n paar plekke waar mense God vertrou het, wat goed in hulle hande geplaas is, waar daar wonderwerke gebeur het. As ons dink aan 'n wandelstaf van 'n kierie, is iets wat ons baie meer sien dat mense mee loop om hulle te help om oor die weg te kom. Maar wanneer God hierdie kierie vat wat 'n gewone stuk hout is en hy plaas dit in die hande van Moses, dan word die Rietsee deurgemaak, hulle kan deurtrek. Dan word hy daardie kierie gebruik om 'n water uit 'n rots uit vir hulle te gee. As jy dink aan ons jong dae, het ons baie keer as jong seuns 'n slingervel gevat, daai riempie met die ding in 'n klippe rondgegooi vir die snaaksigheid daarvan. 'n Gewone ou dingetjie, 'n speelding. Maar wanneer God dit in Dawid se hande kom sit, dan word 'n reus oorwin. As dan sal 'n hele volk die Filistyne op die vlug slaan. Wanneer ek en jy vandag 2 visse en 5 broodjies kry, gaan dit nie veel wees om baie mense mee kos te gee nie. Maar in die hande van Jesus is dit genoeg om 5000 manne te voed en dan nog 12 mandjies oor is. In God se hande is jy veilig. In God se hande kan hy met jou doen wat onmoontlik is, soos wat mense dit sou sien. Is jy bereid om jou alles aan hom te vertrou? Want as jy jou huidige bekommernisse, jou vrese, jou hartseer en selfs jou toekomsplanne net in jou eie hande wil hou en self die pad daarmee wil stap, dan gaan dit net soos bly soos wat dit is en gaan dit dalk net erger word. Maar plaas dit in die hande van Jesus en jy gaan vind dat jy gaan berusting kry. Jy gaan vrede in jou hart hieroor kry en jy gaan dikwels die raad en advies kry wat jy andersins nie gehad het nie. Ek sluit vir ons af vandag. Alle mense sal eendag die poorte van die hemel wil betree. Want dit is 'n heilige plek, waar die woning van 'n heilige God is. Daarom sal en kan geen persoon, wat nog die smet van sonde dra, daarin gaan nie. Ek het eendag met iemand gepraat, wat ons in 'n geselskap was van 'n groep manne, wat die lelike tale mag gevloei het, en die drank mag geloop het,
ydelle praatjies en baie keer spottendes verwys na die hemel en na God toe. En toe ek daaroor praat, toe word die antwoord vir my gegee, los my uit. Ons familie is so gemaak en laat staan. My pa en my oupa was so gewees en so gebore, en ek is ook so. Niks en niemand sal my verander nie. As jy dit glo, en nie wil hê dat God jou moet verander nie, gaan hy nie sy wil op jou afdwing nie. Dit is jou keuse. Maar daardeur moet jy besef dat jy daardeur die almag en die genade van God as ware teruggooi vir hom. Dan sal jou ongeloof en jou moeswilligheid die oorsaak daarvan wees, dat jy dalk nooit die koninkryk van God sal sien nie. Jesus kom nou na jou toe vandag, en hy kom nooi jou opnuut uit. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Kom net soos wat jy is. Soek elke dag die aangesig van God. Volhard in gebed. Trek die volle wapenrusting van God aan, en jy sal veilig wees in die hande van hom, wat stormstil gemaak het, wat siekes gesond gemaak het, wat bose geeste uitgedryf het, en wat steeds in hierdie dag die hele skepping onderhou. Kom ons sluit die oë saam. Here, wanneer ek dalk by tye voel dat ek oorweldig word deur my eie omstandighede, wanneer dinge vir my net te veel word, help my dan om my volle vertroue in U te stel. Gee my die wysheid, krag en insig, Here, om duidelik te kan onderskei tussen dit wat van U af is en dit wat nie van U af is nie. In die tye wat ek nie meer weet wat om te sê nie, en die onsekerheid aan my vreet, help my dan om net stil te word voor die voete, en op U te vertrou, sodat die wêreldse dinge my nie sal onderkry nie. Dat ek sal opkyk daarna U, Jesus, waar U sit in die regterhand van die Vader, waar U voorspraak vir ons maak. Dat ons sal bid, vra Here, dat U ons ingesteldheid so sal verander, dat ons voortaan met nuwe oë en na mense en omstandighede rondom ons sal kyk, en sal optree soos wat U sou opgetree het. Ons loof en prys U heilige naam. Ons dankie, Here, dat die liefde en die genade vir ons geen grense het nie, dat U dit beskikbaar stel aan elkeen van ons. Ons loof en prys U naam. Amen. Ons gaan afsluit met die laaste lied. En is dit iets wonderliks om te kan hê nie, om te kan weet wat het God tot ons beskikking gestel nie, en dat ek en jy kan lewe as Christene met blydskap in ons hart nie. So kom ons staan en dan sing ons hierdie lied. Dierbare
gebed met hier. Aan sy boesem is ons veilig. Hy vertroos ons keer op keer. Aan sy boesem is ons veilig. Hy vertroos ons keer op keer. Geliefdes, die Here sê vandag vir jou en vir my, kom na my toe, net soos wat jy is. As dit nodig is, dat daar iets in jou lewe is wat verander moet word, vertrou op die Here, dat hy daai veranderinge doen. Want hy weet wat die beste vir jou is. Hy weet wat sy potensiaal is, wat hy in jou lewe geplaas is, en wat hy wil hê, jy moet dit uitlewe ten volle, want dis waarvoor hy gekom het, om vir jou en vir my die lewe te gee, dat ons dit ten volle kan geniet. Geliefdes, ontvang daarom die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die heilige teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle wees, van nou af tot in ewigheid. Amen.